Plantland. Everything beautiful, we make life colorful. In meeste tuinen langs die pad is dit die daglelie, oftewel Hemerocallis, wat hierdie tuine ophelder. En om ons meer daarvan te vertel is JJ van Rensburg en Stanley Skuman hier by Plantland. Goeiemôre Stanley, goeiemôre JJ. Môre. Stanley, hoekom noem ons dit 'n daglelie en kry mens verskillende soorte? So nee, ja, die daglelie word typisch genoem 'n daglelie, want het is eigenlijk baie hartseer om te denken dat hierdie prachtige trompet voor een blom net voor een dag lang blom. 24 uur later, soos morgenochtend bijvoorbeeld hierdie ene, dan lyk hy soos hierdie ene. En ja, maar niet te hartseer nie, morgenochtend as hy afgaan, is die volgende ene weer oop. En ja, daar is verskillende soorte, jy kry jou ou Hemerocallis soorte, wat jou groter variëteit was, hulle word so 70x70, en ook verschillende kleren in hom, en dan het ons nou hierdie nieuwe ene uitgebring, ons noem hom die Everday Lily reeks, en hulle is een bietjie van een meer compact groeiende Hemerocallis, hulle word so 40x40, en hy maak baie meer stingels as wat jy ou soorte gemaakt het, wat beteken jy sal baie meer van die kleren in jou tuin kry. So, dankie Stanley. JJ, ons het nou geleer dat hierdie plante tot en met 50 blomme kan dra. Is daar iets wat ek vir die daglelie kan voer om haar optimaal te laat blom? Dis blys jy haar, want hulle is so prachtig. Kijk, as jy kyk na die guano flow, is natuurlijk iets wat die mens gebruik hierdie jaar, wanneer die plante nie in blom is nie, om lekker baie groei aan te wakker, om die blaar mooi donker groen te kry, so guano flow werk baie goed daarvoor. Maar as jy natuurlijk terwyl hulle blom, of net so voor blomtijd, begin jy al met jy 18-5, jy flower power, dit is hoog in kalium, en dit gaan baie blomme, of dit gaan meer blomme vir jou bring. Ek gaan ook maak dat jou blomme hopelijk langer hou as net een dag, maar ja, oor die algemeen hou hulle maar net een dag, maar dit gaan jou help om die plante gesonder te hou ook. Jy weet, so die 18-5 flower power, of die guano flow, voer jou plante en het lyk baie beter. Fantastisch. Stanley, nou van algemene voeding tot meer specifieke TLC. Wat er TLC het sy nodig? So nou, dat is nie regtig TLC nie. Ek sal sê die enigste TLC wat jy vir hom kan gee, is om maar sy dooie blomme, soos wat ons sal sê, te dead het. Jy het al jou dooie blommiekies af, kry daar lelike blomme af, en dan as die blare begin geel raak, of begin lelik lyk, maak hom maar skoon, want onthou, 'n skoner plant vertoon mooier, en dan ook, as jy hom skoon maak, gaan hy vir jou baie nuwe blare en nuwe blomme maak. Van TLC, nou nog dinge wat moontlik hierdie dame mag pla, JJ. Water pla, water insekte bedreig al groei. Ongelukkig ja, ons geef ons daglelies oor die algemeen baie water, en vooral as hulle baie water kry, gaan jy baie slakke kry. Soos kan die scatterkills voor snels kan ons daar gebruik, en hy het natuurlijk die troeteldier afweermiddel in hom. Dan kan ons ook kyk na, omdat dit 'n bolplant is, kry mens baie van die worms en goggas wat die bol ook kan aanval. So die insekte dus werk nou weer baie goed daarvoor. Hy werk teen die worms en die kewerkies wat in die grond en ook op die plant self is. So omdat hy die vouwe op die blaar het, kan jy sommer daar in die vouwe ingooi. En dan natuurlik, as jy kyk na jou fungusse, ongelukkig kry hulle wel fungusse ook. En hulle kry ook die bakteriese vlekke op hulle. So die koppervloeiplas werk baie goed teen die bakteriese vlekke en die fungusse wat op die blare kan voorkom. So daar is so drietjies wat jy in jou rakkie kan sit om seker te maak hulle bly gesond. Ok, en wanneer het kom by son en skade weer, wat is die optimale posisie vir die plant? Hoe meer son, hoe beter. Hulle is baie lief vir sonlig of direkte sonlig. Hulle kan het piekie semi-skade weer hanteer, want hoe meer skade weer kry, hoe minder gaan hy vir jou blok. Fantastisch, dankie Stanley, dankie JJ. Dankie. Hou jou tuin helder en aan het blom met die Hemerocallis, oftewel daglelie. Vir meer inlichting, besoek plantland.co.za. Plantland. Everything.